Ek is Sandrine van der Walt, ek is projekkoördineerder van AfriVriendelik. AfriVriendelik is 5 initiatieve wat nou by mekaar gekom het onder AfriVriendelik. Afrikaansvriendelik was die eerste naam en dit bly dan nou ook die besigheidsgids. Dan is daar die projek, dan is daar die AfriKlets wat op die nuwe toepassing te vind is wat ons nou ook vanoggend bekend gestel het. Dan is daar die AfriVriendelik opleiding wat opleiding gee vir besighede wat so 'n bietjie agter geraak het met tegnologie. Dan het ons die entrepreneurskompetisie. Die entrepreneurskompetisie is ook vanoggend bekend gestel. Entrepreneurskompetisie open vandag en sluit einde September en dan is daar 'n tyd wat die publiek kan stem. En dan word die top 10, die wenner word uit die top 10 gekies deur 'n uitgesoekte paneel van entrepreneurs. En dan wat ook deel vorm van AfriVriendelik is die Tinteltong toekennings wat op internasionale moedertaaldag plaasvind. Mense kan meer gaan kyk op www.afrikaansvriendelik.co.za.